God is werklik lief vir jou. Glooi jy dit vanoggend? Maar daar's 'n probleem. Aan die een kant het ons God se plan en aan die ander kant het ons my verlorendheid as sondaar. Hoe kom ek nou van hierdie kant? Hoe stap ek op hierdie brug, hierdie kruis? Hoe help Jesus my om gered te word? En dis Johannes 1 vers 12. Ek moet doelbewus 'n keuse maak. Ek moet doelbewus 'n keuse maak. Johannes 1 vers 12 sê, aan almal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo het, het die reg gegee om kinders van God genoem te word. Ek ken of jy kan vorentoe kom. Volgende week gaan ons kyk na die vier belangrike stappe wat ons moet neem. Maar ek wil dit net nou sê, want dalk sit jy vanoggend hier en jy weet, ek het nou vanoggend met jou gepraat. Jy weet, jy sit vanoggend hier en jy het nog nie daai oorgawe gemaak nie. Jy sit vanoggend hier en jy weet, luister, ek mis die ewige lewe. Ek het nie 'n verhouding met die Here nie. Ek praat die regte taal, ek doen die regte dinge, maar ek het dit nie en ek wil vir jou sê, hier's die vier belangrike stappe wat ons volgende week in detail gaan hê, maar wat jy vanoggend kan neem en dit is, jy moet eerstens besef dat jy het 'n sondeprobleem. Net soos 'n alkoholist, hy moet besef hy het 'n probleem. As hy nie besef hy het 'n probleem nie, dan gaan hy dit nie aanspreek nie. Ek moet besef ek het 'n sondeprobleem. Die tweede stap wat ek moet neem is, ek moet berou hê. Ek moet om my kyk en kan sien. Hoorie, my lewe is vernietig. Ek is regtig besig om deur die vyand verniel te word deur my keuses. En dis my eie skuld dat ek hier is. Dis my eie skuld. En dan moet ek die derde stap neem. Ek moet bekeer. Ek moet voor die Here gaan staan en sê, Here, hierdie pad is verby. Ek is klaar met hierdie pad. Ek wil nou saam met u stap. Ek wil my vertroue in die Here Jesus sit. Ek aanvaar Jesus se kruisdood en sy offer was ook vir my. En ek gryp die Here Jesus aan. En hierdie is nie 'n gevoelsding nie. Hier is 'n besluit wat ek neem voor die Here en saam met die Here. En dan aanvaar ek Jesus as my verlosser. Nou, ek weet nie waar jy vanoggend is nie. Dalk is dit jy vanoggend hier en ek weet nou nie Peer, ek vang julle nou elke keer om kant en om Willem, maar ek wil hê julle moet as julle nie omgee nie 5 minute is jy beskikbaar Peer om saam met my Christopher om Willem gryp. Net saam met my bid vir 'n oomblik as daar iemand is wat wil uitkom. OK, vir die res van julle, hier is die uitdaging. Hier is die finale uitdaging. Maak 'n toewyding. Ek praat met die mense hier en ek aanvaar hier is mense volgende hier wat nog nie Jesus aangeneem het nie. Maar die meeste mense wat Jesus nie aangeneem het nie, sit nie volgende hier nie. Mense wat verlore is, kruip weg vir die Here. Hulle kom nie as 'n reël kerk toe op 'n Sondag nie. Maak dit sin? En dit beteken, kans is goed dat ek nie by hulle gaan uitkom nie, want ek is besig met julle. Natuurlik probeer ek ook by die bloedbank vra, weet julle wie die meeste bloedgeskenke in die geskiedenis? Maar ek en jy moet daar buite wees. Dis jou vriende, dis jou familie, dis jou ma, dis jou pa, dis jou neef, dis jou niggie, dis jou werkskollega wat nodig het om te hoor. En as jy dit nie gaan doen nie, dan gaan dit nie gebeur nie. Vat jou Bybel en gaan skryf die verse daar, maak dit vas en maak jou Bybel oop en maak dit 'n gebedsaak om te sê, Here, gee vir my 'n geleentheid om Jesus te deel met iemand. Kom help vir my dat ek nie so bang sal wees nie. Hoorie, ek vra nie van jou om hier voor te kom staan en om die evangelie hier te deel voor 400-500 mense nie. Ek vra vir jou om die evangelie te deel met 'n persoon wat die Here oor jou pad stuur. Begin ek. Dis hom ek jou stuur. Begin ek. OK.